Ons praat oor kasterolie, ons praat oor kasteroliepakke en ons praat oor Aldila se blou pynolie en baak nommer 7, Composure, die olie van ek hou my in, maar kan eintlik en wil eintlik nie. So ons gaan praat oor pyn, pyn is skete, inflammasie. Hoe kan ek my gesin help om pyn te reguleer en om pyn beter te hanteer sonder om dadelik na die medisynekas toe te gryp en 'n pil te wil vat of 'n kortisoninspuiting te wil vat en om my inflammasie op 'n meer natuurlike manier aan te spreek. Dis waaroor al hierdie 90 sekonde tips wat hulle my so dwing om kortliks te praat gaan. So ek gaan julle nou leer van kasterolie en die belangrikheid van kasterolie. So die eerste ding wat ek wil hê julle nou moet let, is agter my is natuurlik nou my koppie waarmee ek vir julle almal verduidelik, en op die skerm of op die wat, ook my vriend gaan so met my beklei oor ek my mengels so gooi. Maar op my webtuiste aldila.co.za, en ek weet vandag se mense wil nie meer lees nie, vandag se mense soek vinnig, maar julle, ek het ure en ure se data hier in as gevolg van my PhD waarmee ek besig is. Vat die tyd, gaan lees op aldila.co.za waaroor kasterolie gaan, hoe kasterolie werk, wat 'n ongelooflike produk kasterolie is en dat jy nie net sommer enige kasterolie kan gebruik nie. Maak seker jou verskaffer is 'n gekwalifiseerde aromaterapeut. Maak seker jy koop kasterolie wat sê cold pressed, first pressed, hexane free. Maak seker jou kasterolie is in 'n glasbottel, in 'n donker bottel en maak seker dat jou kasterolie organies is. If it's, julle weet daar's 'n lelike gesegde wat hulle sê, if she's good enough to sleep with, she's good enough to marry. Julle weet ons leer ons kinders so. If it's good enough to eat, it's good enough to apply on your skin. So gebruik daai selfde konsep wanneer jy produkte kies om aan jou liggaam te sit. Ons sit nie bollie aan ons velle nie.